Jy kyk nou op die 2 FM se Naweeknuus. Die woordvoerder van die Jacob Zuma stichting, Zwaneli Mani, sê die oud-president sal nie terug tronk toe gaan nie. Volgens Mani het Zuma reeds sy 15 maande tronkstraf uitgedien. Die grondwethof het vroeger gedurende Julie bevind dat Zuma se vrylating op mediese parool ongrondwetlik is. Die nasionale kommissaris van korrektiewe dienste, Makgoti Tobokale, moet nou besluit neem oor Zuma se lot. Action SA is ongelukkig oor 'n voorgestelde wetsontwerp vir koalisies wat glo reeds deur die adjunkminister van samewerkende regering en tradisionele sake opgestel is. Die party is van mening dat adjunkpresident Paul Mashatile van die nasionale gespreksforum oor koalisies gebruik maak om die wetsontwerp deurgevoer te kry. Die wetsontwerp sal glo help om meer stabiele koalisieregerings daar te stel en verhoed dat 'n mosie van wantroue teen hetsy die betrokke burgemeester of speaker gereeld ingestel word. Volgens Action SA sal die koalisiewet nie werk indien dit deur die ANC opgestel is nie. Intussen gaan die gespreksforum voort. Die LER vir vervoer in die Wes-Kaap, Ricardo McKenzie, is van mening dat die provinsiale regering nie wetteloosheid kan aanvaar weens mense wat ontstoke is nie. McKenzie het reageer op die taxistaking wat die week in Kaapstad plaasvind. Hy sê die leiers van Santaku moet hul lede onder beheer kry. Dit volg nadat duisende gewelddadige taxistakings die afgelope jaar reeds plaasgevind het. Intussen het die Wes-Kaapse premier Alan Windey aangedui dat hulle nie sal huiwer om die howe te nader vir 'n siviele eis om skadevergoeding weens die ontwrigting wat die minibus taxistaking veroorsaak nie. Die Asiatiese lugvaartmaatskappy Cathay Pacific het aangedui dat hulle vlugte na Suid-Afrika na 'n 3 jaar lange vertraging weens die COVID-19 pandemie gaan hervat. Volgens die maatskappy se woordvoerder Rakesh Raikar is Suid-Afrika se reis- en toerisme sektor begin herstel na die uitdagende ekonomiese tyd. So wat 23 nuwe vlugroetes gaan binnekort hervat. Tot aan ons naweeknuus, ek wens iedereen elk van julle 'n lieflike naweek verder toe. Hoop, glo en leef in Afrikaans.